Okay, so ons het 'n besluit gemaak, 'n baie moeilike besluit. Het is amper onmoontlik om 'n besluit te maak. Maar ek dink die persoon wat ons nou maar besluit het op is hier my. Toe my naam genoem was, my hart het net gesak. Ek is so jammer. Dit was vir my so 'n groot skok geweest. Ek was heeltemal omkant gevang. Baie dankie almal. Dankie. Ek het nie gedink dit gaan Jeremie wees nie. Die rede hoekom ek hom gekies het, dit is regtig op die spirit of the moment. Anders sou dit definitief my mede-leier gewees het as ek nou moes iemand anders kies. Julle was regtig baie lekker om julle almal te ontmoet. Obviously, dit was 'n moeilike besluit gewees, leier. Ek hoop die volgende persoon wie julle huis toe stuur is nie iemand vir julle huis toe stuur wat definitief 'n groot contribution gaan doen tot die brug nie, maar wel iemand wat nie so sterk is nie. Okay, tot ziens. Sê Romy. Ek het nie geweet wat Lelani se denkpatroon was om my uit te stuur nie. Ek dink sy het regtig 'n moerse fout gemaak.